Help me! What the devil had hier aan? Dit gaan nou al so aan van het meneer weg is vir middagete. Het is een huis van ontog hierdie. Die telefoon lui, juffrou Parker. Die telefoon, juffrou Parker. Ek sal hom aan. Jan Rademan en Kiet. Oos, meid. Jan Rademan, sy kantoor, goeiemiddag. Net een oomblik. Juffrou Roos, gaan voort met jou werk. Nestelie, is daar die leer van meneer Greef gereed? Ja, bijna meneer. Ja, voordat hierdie kantoor vanaand sluit met daar die leer gereed wees, en die contract moet getik wees, sonder foute. Hoe was die eete vanmiddag, meneer Rademan? Hallo Kootie, ek wil nog vertel van hierdie Elsie mankies. Ek hoor sy wil haar man vermoor. Ja? Ja, hy sê geloos, hy is te vet. Hy sê hy sien kans vir 160 pond, maar die vir 260 pond. Maar hy het nou ander ene, want die is geloof blond. Mm. Ja, man is geloof dood in die pijn, as hy weet nie, die pijn. Pijn. P vir Pieter, I vir IJsland, en N vir, Pneumonia. En die kus, goeiemiddag meneer, kan ek help? Ja, ek is Preller, David Preller. Oh. Is meneer Rademan in. Net een oomblik, wacht eens een beetje hoor, Kaartie. Hallo Susan, hier is een Preller om vir ou Rademan te sien. Ja. Hey. Hou Kaartie net so oomlik hoor. Net een oomblik meneer Preller, sit maar. Hallo, is jy nog daar? Ek jou wat sê is, hy het nog geloof ander een, jong. Skeel my, skat, maar is hem geloof al wat om een keer. Goeiemiddag, meneer Preller. Ja, ek is van Breiter en Bette begrafenisse beperk. Meisie, ek het maar net gekom om die contract te teken. Daar het ons die kinders nie. Maar kijk, sy eerste vrou is blij na die treurige moed. Teken hier, as jy lag gekryd in die kombuis, kop afgesnijd met die proefies nog. Ja, hy was toen moest juist by Elsie in die Kaap. Nie so hard nie, juffrou Parker. Dit was een broodmes met de saaglem, het was duidelijk in die hoofd te zien. Ach, maar jy denk al hy maar ook kabaretsangeresie met die wit seikous. So papperig affaire, wie? Nee, jong, geef vir my een broodmes of een revolver. Hoog weer, nee man, nee. Ek is hard en siel teen al geweest. Dit is so'n moesige affaire, man. En al die leidrade word toegespeeld. Ja, is dat nou klomkroeks, is dat een Tommy Gun handig ding, wie? Juffrou Parker, asseblief. Skiet toch, ek hier geskiet, meneer Adem. Ek ga nou my kantoor deur toemaak, want ek het een belangrike contract om op te stel. Wie my ook al soek, ek is nie hier nie. En juffrou, skakel asseblief my vrou. En sê vir haar sy met my so lang eet. Ek sal niet net uit jou om te kom aantrek. Zeker, meneer Adem. Ach, meneer Rademan, meneer moet eet, meneer sal siek word. Ek het ons gesêke nie tyd om te eet nie. Juffrou Parker, my vrou. Ek kan help as het besiek is nie. Juffrou, as jy aanhou met jou persoonlijke oproepe, ga jy die trekpas kry. Goed, meneer. Hallo, Kootie, is jy nog daar? Ach, nie man, so met jou Bobby Jan, wat so te kere gaan. Hy sê sy ou hond, blaf, vries, ek maar buit niks. Maar wacht, ek net gauw sy ou wijfie bel oor hou aan. Hallo, mevrouw Rademan, dit is Anne Parker hier, hoe gaan dit? Nee, heel te mal goed, dankie. Ach, mevrouw meneer het net gesê, ek moet skakel om te sê, hy sal ongelukkig een bietje laat wees. Ja. Dankie. Hallo, liefling. Jan werk glo laat en is alleen. Dalk is het nou die tijd om toe te gaan. Goed, dan kry ons het maar achter die rug. Mooi blij. Maar die bloody skelms. Ek het nie met die handen te keren met die mens aan.
500 rand per maand betaal. Prachtig, die ding wat nie die moeite werd is nie. Ek heb geld as ek wil deel. Hy jong, ek beter aflei, ou Goldilocks is dood van die dogs. Pa, hy word hem nie vergeet van die stoei nie hoor. En ons beter met jou skooltrui, want my kar is in. Ja, kry my som by Olettie se salon hoor. Ok, pa. Kom my binnen. Rademan, hallo, goed is daar weer jy. Hè? Jogi, ek kan blij wees het bijgekry. Ek die baas werk laat vanavond. Ah, wat is het nou? Ek sien een body for breakfast wees by die cousin. Dat is glo een scene in waar een man, een politieman, met een afgezaagde shotgun in die kop inskiet. Een feeling van die dry cleaner sê dat mens een hele waardlimoen in die gat in kan steek. En hulle wees alles. Kom ons gaan. Nee, ek luister vanavond Epie Kuys' boek. Jy weet, ek luister ons al... Wacht, ek kom hier nou, hoe waai. Het is nogal vroeg donker geworden, hè, meneer Rademan. Ek wonder al wat gaan reen, denk jy dit gaan reen, meneer Rademan? Ah, jy, hoe laat is het nou? Ons moet al lang kom, skeleer, meneer Rademan. Hoi, ek raak iets in die rug. Nee, dit kom precies die doop wat af in die kantoor te nie. Meneer Rademan? Meneer Rademan? Polisie! Hallo? Is dit die blitspatrolie? Wonderlik! Nee, ek moet sê, moord! Moord! Is een lijk! L-I-K lijk! In die kantoor van meneer Jan Rademan, die prokureur. Ja, wie is ek? Jy hoef jou stuiklik, hè? Ek is die telefoonist. O, maar wees kom, meneer, ek voel een beetje na. My been is lam. Lam, M-A-L, lam, mag het je bekijken. Nee, af mij. Sst, die respect voor die doos. Zo ja, nu voel ik beter. Niet een beetje water. Ja, mijn naam is Ann Parker. En ik werk in het kantoor van meneer Jan Rademan, die procureur. Ja, hij is een springbok, meneer. Allemaal ken hem. Het omgekeerd. Nee, hy spring nie nou nie, hy hang. Wie sê ek? En Parker, jy het jy nou ons al gesê. My adres, Selle Twiststraat, nummer 8, kamer 34, konste verdieping. En hoe kom nie? En wie sê so? Ek skree nie! Kijk so meneer, ek gaan enige oomblik begin skree. En as En Parker skree, dan sal hierdie... Nee, hy slaap nie. Meneer, jy en al een mens gesien wat slaapde, met een koue blink dokse. Hey.
Is die politie hier, juffrouw? Constabel Mahanimees, M-I-N-T-A-Z, van Veldhof, om kaneels te zien. Is mijn plane close? Ach, constabel, zal maar iets vreselijks het gebied. Een tolk in hier. Maar, maak het zeer. Het heeft mij ook gesteerd. Nee, daar is Maxie. Maar wie is jij hier aan? Ik is die getuie. Getuie nummer 1. Ja, ik had gedacht, hier zie leek toe hier zo daar liggen, zo omgedop. Ik heb flauw geworden. Ik is een sensitieve mens, nee. Mens. Gaaf. Waar is het? Die leek. Daar. Waar? Op je oor, man. Die oor is waar we toe weg zien gelijk. Op die lesna. Hij is weg. Hier, ik zie het hier gelijk, ik zie maar één keer hoort, ik kom... En nou het hij verdwijnt, soos een groot speld. Ja. Weet jij waar die boete is, als jy die politie roep zonder rede? Nee. 2 dagen tronkstraf. Als jy is vierde. Is het niet rede genoeg, als ik mijn baas hier neem met de dolk in sy rug? Jy sal dit aan die sergeant moet verduidelik. Want my gewete is skoon. Skoon of te nie, hy sal soos 'n briesende leeu wees, want jy het hom mooi te ernstige siekbed laat opstaan, net toe hy besig was om met 'n dopje die koue koers uit te swiet. Dan is dit aan my skuld. Ja, maar jy het hom nat geswiet laat opstaan. Ek was self nat. Geswiet. Ek het help geskreeu, want ek het my baas gesien met 'n dolk in sy rug. Nou ja. Dat kan dit die verklaring wees, hè? Oh, nee. Ja. Geen aanleiding. Dat heb jy 2 lijken gezien. Of 3 of 4. Ik heb 1 lijk gezien. Met een dolk. Zeg, ja, het weet. In elk geval, ik is hier om gezellig met jou aan te komen. Nou, krantje, een penaalkoop. Ach, ik naar mijn woordstel toe. De enige verdere inlichting met juffrouw Ann Parker, kamer 34, woonste verdieping. Goeienavond. Poging om je gerechte dwarsboom. 8 dagen tronkstraf. Man. Ah, een maand tronkstraf. Monster! Ik vond het jou. Ik hou jou oog van onder vier voor Torrie sergeant komt. Lijken te zien. Ach, eindelijk is jij een gave mens, ou mens. Ach, nou ja, het is lekker om jou te ontmoeten. Dat is echt. Een... Wat vielen mensen? Bij al die politie zomaar voor een beetje sensatie. Oh, Eisteraan zei jou klein kry. Hy het al kwaier ons getim. Eisteraan? Wie is die? Dis my baas. Dis die byna verspeurig sergeant Hendrik Greiling van die moord en roof afdeling. Dis ook sy karakter, Eister en Haan. Hy hou aan. En hy so taai soos 'n ratel. Sy foto was al baie in die koerant vir een of ander moordenaar wat hy aangekeer het. Hy is famous. Al wat lief is bang vir hom. Behalwe ek. Nou, toe nou, Nen. Wat vertel jy my al? Ja, ek onthou die eerste keer dat ons saamgewerk het. 1962. Wat bly jou baas in die bed as jy siek is? Diens is diens. Dag sê. Sergeant. Waar is die lijk? Het verdwijnt, sergeant. Wie het gevat? Blijkbaar gevlucht.
Geen mens weet waar jy nie. Waarvan praat jy, man? Verduidelik. Laat die dame wat ons gebel het verduidelik, sergeant. Naand, generaal. Wie is u, mevrouw? My juffrou, generaal. Die persoonskaart, asseblief. Persoonskaart? Ach, moet toch net kijken, nie, maar ek het vreselijk lelijk gekom op hierdie kiekie. Hy, Gendini, wat soek jy hier? Hy, die wereld is al klein. Henny, Gryling, Hoenerkie. Waarvan praat jy dan? Wat praat jy my, die man en Parker? My liefste Anniekie dan. Dere, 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 dere. Ons bende, man, is dan het acht. Die wit. Basens, leier, wie was weer die leier? Tierlijk, jy was mis die leier. Onthou jy nie, man, my niggie was mis Susie van der Merwe. En het was juist haar ma aan Alice vir die bakkerij gehad het. Ach, man, onthou jy nie ons my rengs gesteel het nie? Jy toch kuiwie gauw. As die toe ek hom hoor dat jy een polisman geword het, kon ek my ore nie glo. Nog minder my oor. Hou op, babbel asseblief. Het is nie nou een saak oor merengs nie, maar oor een moord. Hy, en toe was al die keer met die matriek afscheid, onthou jy, ek was nog maar, dan het sê ek so blauw, so tuin, rop, blij stil. Met strikkies. Jy het niks verander. Nog net so hardkoppig en noosel soos altyd. Gewonder hulle noem jou eisteraan. Shhh, eisteraan? Ja. Wie sê so? O, mensie. Uitstekend. Ons gesels later weer, mens. Het is seker, sergeant. Wat precies gaan hier aan? Jy het niks te sien. Luister na my. Eerstens sien ek, soos ek jou nou hier sien. Ai, merkie. Sien ek, my baas, meneer Jan Rademan, met een dolk in sy rug vermoor. Tweedens, bel ek die politie. Derdens word ek flauw. Vierdens, toe ek bykom, is die constabel hier met sy klein klaus en die lijk is weg. En vijftens, nou was nie vijftens nie, dis al. Hoe verklaar jy die lijk se verdwyning? Ek verklaar dit, ek leid het af. Jy het niks af te lei nie, ek maak die afleidings. Kies alweer vir jouself die lekkerste en die makkelijkste werk uit. Nou goed, jy word betaal om die lijk te kry, kry hom dan. Ek betaal genoeg belasting om die hele politiemacht te onderhou. Ek slus. Mens! Mens! Sergeant. Gaan soek die kantore deur. Wys my waar die lijk was as daar een was. Hy het hier gelê. So. Wel, daar is nou niks meer nie. Hy was hier, hy was hier, hy was hier. Wel, hy is nie meer hier nie, hy is nie meer hier nie, hy is nie meer hier nie. Kijk my hand. Dis bloed, sien jy? Dis nie bloed nie, dis rooi ink. Rooi ink, saf. Jy die poikie rooi ink omgestamp met jou slaaner. Ek! Ja, jy. Bel meneer Rademan sy huis en as hy by die huis is, gaan jy tronk toe. Van jy dankie. Hai jong, jy moet nie jou neus so hard snijd nie. Jy kan jou dinges oorblaas. Jou sinus. Hallo, mevrou Rademan. O, mevrou, dis Ann Parker, hier, hoe gaan dit? Nee, heeltemal goed, dankie mevrou. Ach, oeh, is seker al iets opgedres vir die opera, ne? Mevrou, wat voer nou eindelijk op? Carmen, ah, tra-la-la-la-la, tiri. Mevrou, ek schakel net om te sê, mevrou, is meneer Rademan al thuis? Ek is nie. Mevrou, weet jy miskien waar hy is of wanneer hy kom? Sy weet nie. Met wie praat? O, somme met hom, mevrou. Met die politie, mevrou. Ja, mevrou. Ja, mevrou, daar is iets verkeerd. Mevrou, die man, nee, ek kan nie sê ja. Mevrou, my ou vriend Susan Gryling wil net graag met u praat, net een oomlik, mevrou. Mevrou, net die flauw word of aflei nie, maar hy is nie, nou, mevrou. Maar miskien moet ek maar waar sê. Mevrou, nee, ek kan nie sê ja. Mevrou Rademan, speelder Susan Gryling hier, ja. Kan jy asjeblief onmiddellik na iemand sy kantoor toe kom? Goed, dankie, mevrou. Wat? Geef mij een lijst van die personeelheden en waar hulle woon.
Mens. Sergeant? Spoor al die personeellede op en laat hulle onmiddellik hierheen kom, dis dringend. Gretjie Roos, baie armoedig. Doe nou! Ek skakel jou sound toe deur, hoor. Dankie, vrou. My hoenderkie, wat jy nodig het, is om te zweet. Hoe op, man, jy maak my duiselig. Begin nou voor en vertel duidelik alles. Ja, jy sal onthou dat my male weggetrek het van die sirkel af, Germiston toe. Ek die stel die belang in my verlede, die dit kan by die skeel wie of wat ek vroeger geken het nie. Hy sies, meneer, wie is dan baie lelik en jy my nie wil onthou nie? En hy keer toe jou portret in die korant was, wanneer was het nou weer? 71. Ja, toe is ek so trots, sê ek vir amal, sien julle daai? Dis my ou maat. My ma het altyd vir sy moeder kleren gemaakt. Ons twee. Jy het een lang nek en blonde vlegsels gehad. Ja, ek het afgesny, die blonde vlegsels. Jy het nogal verander wie. Jy was altyd so'n ronde dik seun. Jy het nog so muzikaal. Die eindelijk nie. Ai, sê ek aan dink. Begin nou voor, juffrou Parker. Wat doen jy hier? Telefoniste en inligting. Ek werk al donkie jaar hier. Ach man, wacht, ek gaan voor steen maak. Gaarde ou jong nooi, Annetjie, juffrou Parker. Hoekom? Ach, ek kon al lang al getrouwd gewees het. My kers was te patterig, jongen, niks tussen die oren nie. Ja, weet ek, soms bykie van intellectual. Ja, jy was my altyd te kieskeurig. Ek is 2 jaar gelede amper getrouwd gewees. Ach so, en met wie nog al? Ach man, hy was so brein gebrande man met een snoep. Een aand by Clifton, is precies om middernacht sê hy vir my, maak toe jou oogie skapie. Skapie maak haar oogie stil, en hy grijp my aansak, is dan my binnen nie seker doeps. Wacht, wat so snaaks daar aan? En jy? Is jy getrek? Ja. Die kinders? Ja, 3 dochters. Ek hoop jy drink rooibos thee. Dis nou genoeg. Waar woon jy, juffrou Parker? Ach, noem my nou maar Annetjie. Nee, wat ek wil hê, jy moet my hoenderkie noem nie. Ok, hoenderkie. Adres? Ga my 34 boonste verdieping. Ach, so. Jy die enigste woonstel in hierdie gebouw? Ja. Dis interessant. Ach, nou wat so interessant daarin? Een simpele woonstel, ek en ek is die skiewe, eerst op kantoor laatst om te loop, en hier is ook elke maand op. Kom jy meneer Rademan goed klaar? Ja, soort van. Soort van? Ach, jy sal nog uit van doen, Erkie. Sersant. Sersant. Jy is my poos. Koekie. Nee, dankie. Jy sal nog uit van, dat die Rademan en jy is baie sympathieke man is. Baie skop in die skrim, jy weet. Baie mense wat om gehad het doen. Jy bijvoorbeeld. Ek is toch altyd hier gebleid om net zwaar te kry, nie? Ja, mens. Ek het gebel, sergeant. Allemaal kom. Behalve mevrou Roos. Broes, ek keir altyd by jou meisiekie langs aan mensie. Moet ek haar gaan haal, sergeant? Natuurlijk. En moet nie vir haar te veel vertel nie, hoor. Sergeant. Maak gauw die deur toe, hoenderkie broes die bronchitis uit. Hoor hier, juffrou Parker. Antwoord nou kort en duidelik op my vraag. Wie's H. Logan? Senior Klerk, ou jong kerel. Hy is op die oomlik in die kap. Epselier. Freddy, hoe hy is die junior klerk. Hy is mal oor sport en oor meisjes en alles mal oor hom. Oh, hy het so'n mooi stem wee. Klink soos a luidspreker op 'n stasie. S. van der Berg. Meneer Rademan, sy privaat sekretaris. Hoe privaat? Ach nee, kom, hoenderkie, my ou Susan is 'n baie ordentlike ou meisiekie. Sy studeer buitenmeers by Unisa, en sy maak grade en diplomas met mekaar soos poststep. Wie ek sê altyd, sy kan beter lyk as sy net weet om aan te trek. Maar sy altyd jou breinskirk en jou blouse en jou haar, sy sê 39. Maar ek dink, sonder om gemeen te wees, ek dink sy is 40. Maak 1 jaar dan sal? Tuurlik, sy eeuw is na jare. Self voor my 30ste jaar so paar mooie jaarkies sonder verjaardag gehad. Gaan voort, haar privaat lewe. Het nie. Ach, sy is op een verhewe soort manier platonies verlief op meneer Rademan. En hy? Nee, jong, hy hou meer van jong blaarkies soos die Griekie Roos. Aha,
Hoe soort dametjie is sy? Tikster, werk nou al 6 maande hier. Kort rokkies, kort beentjies, en kort van verstand. Nou, mevrou Radman. O, asseblief, juffrou Parker, wat het gebeur? Ag, mevrou, 'n misdaad. Is dit die slagoffer? Nee, mevrou, hy is van die polisie. Nou, wie's vermoord? Ag, hy sal langs stil. Mevrou Radman. Stil, hoender, jy nie. Sweet. Ag, verskoon, ek mevrou, jy vrees, ek griep. Mevrou Radman, die man is vermoord. Is onmoontlik. Die onmoontlike het gebeur. 'N bietjie tee, 'n bietjie koffietjie, 'n doppie. Nee, los my asseblief, ek wil net my man sien. Ons sou hom ook graag wou sien, mevrou Radman. Ek weer sien, is die lyk weg. Dit is ongelooflik. Mevrou Radman, ek sou u graag 'n paar. Maar jy moet sweet. Mevrou Radman, as getuie nommer 1, wil ek u 'n vraag stel. Wanneer het u u man laas gesien? Stilte. Ek stel die vraag. Jealousy will get you nowhere. Mevrou Radman, wanneer het u u man laas gesien? Is my vraag. Mevrou Radman, wanneer het u u man laas gesien? Ag, honderkie man, ek probeer hom nou. Mevrou Radman, hoe het u met u man oor die weg gekom? Goed. Nie dat ons mal was oor mekaar nie. Bietjie op 'n afstand. Min sentimentaliteit. My man was driftig van aard. En die aantrok? Ons was op pad opera toe. Ek het vir my man gewag. Juffrou Parker het gebel om te sê dat hy laat sou wees. Is dit waar, Juffrou Parker? Sou u sê dat u man vyande gehad het? Al wat hy gehad het. Die getuienis van mevrou Parker dui daarop dat die misdaad kort voor 5 gepleeg is. Waar was u toe? Tuis. Ek was alleen in my slaapkamer besig om te ontspan. Dis jammer. Ek het 'n skoonheidsmasker op my gesig gehad. En is nie juis iets waarmee mens rondloop nie. Plug nie. Kom plug my dan in. Dis 'n bevel. Dis my sukkie dag stupid is. Hier is nou oorlede meneer Radman se kant. Sant Hendrik Gryling hier. Goeienaand, kan ek u help? Hallo. Hallo. Die mekaarspel met 'n wandelende lijk in 'n bubbelkous en 'n getuie nommer 1 wat haar so opwind. Bubbel? Ek wanneer? Okay. Ek het nou net iets baie belangriks onthou. Ek gaan swyg. Om getuienis te verswyg word swaar gestraf. Is dit belangrik? Jy moet my help, Anetjie. Ter herinnering aan ons jong tyd. En daai matriek afskeid. Sê my wat jy weet, liewe Anetjie. Jy my oog, Anetjie. Okay, sit. Maar oop jou oë. Waarheen gaan jy, juffrou Parker? Vertrou jy my dan nie, sergeant? Dis gemeen. Hoe
het jy ingekom? Dis nie gemeen nie, dis slim. Jy het nie geweet van die geheime deurkie nie, het jy? Watter geheime deurkie? Hoe het jy dit oopgekry? En hier is nog een. Dis interessant. Dis duidelik dat iemand dis meneer Rademan se kantoor van die gang af binne gekom. Maar waar kom die splinternuwe sleutel vandaan? Die moordenaar het dit seker nie weer vergeet. Hy moes seker vinnig pad gee. Tensy hy dit as prins daar gelaat het om ons op 'n dwaalspoor te bring. Nee, dit is nie waar nie. Ek gaan van my verstand af. Dit is lank al vir jou verstand af. Kom nou, kom nou. Ruk u reg. Ek het nog skaars met die ondersoek begin. Hoe laat het jy die kantoor verlaat? 4:45. Vertel my alles, ek wil alles weet. Ek sal dapper wees. Kalm bly, juffrou Roos. Wat? Roos! Ek is Susan van den Berg. Excuus. Ek is nie daai terp nie. Van haar, ek gaan alles van allemaal vertel. Ek gaan meneer Rademan breek. Jy dalk 'n slukkie? Slukkie papa, ek drink nooit. Ek is over die natuur, my naam is nie Ann Parker nie. Ek miskien 'n dronklap, skyn heilige slang. Wat ek gaan broes op! Moet jy na res! Ek vind jou prehistorie gehoord met God! Hou nou op! Stil man, wacht, ek net wat het. Ek sal nie so. Stil! Stil jy op, jongen! My hand is stil en my toos sê. Nee, dis nou genoeg! Juffrou van den Berg. Hoe het u met meneer Rademan oor die weg gekom? Wonderlik. Uitstek. Dat iemand net sê, dis nie so nie. Charmante man. Intelligent. Ek kan dit nie glo nie. Waar is hy? Die lyk ek, ek wil hom sien. Waar was u so teen 4:50? Op straat. Ek loop huis toe, die dokter het dit al beveel vir my senuwees. Ek woon net onder kan die dierentuin. Die dierentuin was vol, was die plek vir haar ook nog. Mejuffrou van den Berg, sou u sê dat meneer Rademan vyande gehad het? O ja, daar is altyd mindere geeste wat so'n krachtige persoonlikheid haat. Meneer Rademan het die tyd gehad vir onnooslis nie, en hy was omring van die besigtiges. So'n goeie en verstandige man. Hy het my 'n boks peppermint chocolates gegee op my verjaardag. Volgens u oordeel, wie sou u sê kon meneer Rademan so gehaat het, dat hy hom sou vermoor? U hoef nie ver te soek nie. Wie trek voordeel uit die moord? Dankie. Dis 'n plesier. Wie gee u die reg om? U het die man nooit lief gehad nie. U daarvoor vergoed, juffrou. Mevrou het 'n vriend. Eerste ronde, 1-0. Hoe durf u so lieg? Ontken? Natuurlik ontken ek het. Een skandelike laster. Juffrou van den Berg is nog altyd verlief op my man. Ons lag ons altyd half dood daaroor. En wat die sjokolade betref, ek is jammer om u te moet teleerstel. Maar het was 'n middedoos sjokolade wat die regerige niggie jaarliks aan ons gestuur word. Liewers om het weg te gooi op my man. Telling! 1-1! Gelyk op! Mejuffrou van den Berg, u moet my 'n volledige verklaring gee. Die naam van mevrou Rademan se vriend. Meneer Salje, ek gaan alles in die hof vertel. En hoekom kyk jy na my as jy dit sê? Jy weet baie goed waarvan ek praat. Waarvan? Meneer Rademan het laas maand haar huurgeld verhoog, sergeant. Sy was woedend en hulle het 'n vreeslike risie gehad. Herhaal nou die dreigemente wat jy kwyt geraak het? Dis te mal om los te loop. Dreigemente? Ek het nie gedreig nie. Ek
het net gesê. Nou goed, meneer Rademan, ek wens dat iemand eendag vir u op die hoek van die straat inwag en u met 'n knop vir die pap slaan. Is mos nie dreig nie? Die konstabel sê vir my, meneer Rademan. Dan, wat maak jy hier? Mevrou Rademan. En u meneer, wie is u? Sersant Admiraal Hoender Greiling. Speuter van die polisie. Senior of the North, eerste klas. Hoopie u nogal ook. Meneer Selje, een vraag en een antwoord, asseblief. Wat precies het u gedoen vanuit u die kantoor verlaat het, totdat constabel mens u opgespoor het? Niks nie. Ek het die spaarwiel in my motorkar gepak, en toe sigarette by die café gaan koop, en daarna een biertjie gaan drink. Meneer Selje, het u een hoë achting gehad vir meneer Rademan? Wel, ek sal eerlik wees. Nee, ek kon hom nie verdra nie. Het u hom dalk vermoor? Nee. Maar die moordenaar moes sy besoeker van 5:30 gewees het. Wie was dit? Geen idee nie. Wacht. Meneer. Zak hem. Maar hy het nooit opgedaag nie. Ken jy hom? Maar hy het een vreselike snaakse aksent. Ek dacht eers, hy maak een grapie. Bybis is een Hollander. Kon dit een valse aksent gewees het? Moontlik. Meneer Selje, daar word beweer dat u een diepe vriend van mevrou Rademan is. Intieme vriend? Nee. Maar ek weet waar die pijl vandaan kom. Maar jy strui. Juffrou van den Berg maak een fout. As sy dink dat ek een verhouding met mevrou Rademan in die gang het. Ek respekteer haar. En dalk is ek verlief op haar. Wie weet. O, oh, shame. Jammer om die skindertong van die kantoor te leer te stel. Hoekom het u na meneer Selje se woonstel toe gegaan? 3 maal per week. Ek het mos gesê, dis hy. Mevrou Rademan. Is dit waar? Ja, maar hy is nou op 'n dwaalspoor. Ek het gegaan om my ou vriendin wat my man my belet het om te sien te ontmoet. Dis al. Leons. Stil jy. Meneer Selje, het u mevrou Rademan se vriendin al ontmoet? Nee, nog nooit nie. Ek het die sleutel in die posbus gelos en dit dan weer daar gekry. Is juffrou Griekie Goos? En wat se sports is nou weer aan die gang? Is dit 'n grap? Die Rademan is afgestorwe. O, jippie, dan het ons môre vakansie. Mens, gaan staan onder en kyk dat niemand die gebou verlaat nie. Is gesant. Niemand is jammer nie, almal is tevrede, dit is verskriklik. Mevrou Roos, hoe het u met die baas oor die weg gekom? Oeh, verdedig vir die vales, rats wegvlug, jou losse bikkel. Leonard? Omdat hulle jou nooit op 'n trein of 'n bus of in die queue knyp nie, moet jy nie sê daar is nie bus of queue nie. Skandelik. Op 'n dag het hy my vasgegryp in sy kantoor en my omhels. Oeh, gorilla was 'n mooi een. Skies mevrou Rademan, maar dit is so. Toe, edele Susan Berg, het jy daar aangekom en alles gesien nie waar nie? Dit was 'n misverstand, hy het my als verduidelik. Ek hoor jou, dit was 'n misverstand, hoekom het jy dan gehuil? Jy het 10 minute lang keel opgesit. En toe ek daar inkom, het sy die brievenmes gegryp en gedreig om... Sergeant, die slagoffer! Het jy die lijk gekry? Ja, Sergeant. Mooi mens, waar? Hier. Thank you.
Juffrouw Parker daar was toe blijkbaar heel wat veel was uitgehaald gister. Na my dood. Maar ek het u gesien met 'n dolk in die rug. Ach, twak man. Nee, raar, man, het u nie dalk 'n tweeling broer? Jammer nee. Ai, jammer. Ja, is treurig, maar is waar. Toe maar konstabel mens gaan die bloedkolle laat ontleed. Ja, goed. Dan sal jy sien dat dit inkolle is. Bloed. Lyk vir my jy het 'n vakansie nodig. Ai nee, weet jy meneer raar, maar die son akkedeer mos met my. O, ek slaan uit. En ek brand sproete in my neusdop af en dan lyk ek te naar. O, dan kan ek toch so bedruk raak. Dan eet ek my weer dood. Buitendien het ek nie geld nie. Weet jy wat sê die Griek vanoggend vir my? Hy sê, kyk hierso, hou op om my brood so om jou vinger te druk om te kyk of het vars is. Het is vars, my juffrou sien er in die suburbs wat gaan. En gloei jy nou dat ek dood is? Nee, maar gister was hy dood. Maar ja, ek het weer verreis, vergeet het nou. Ja, maar dit keer nog het ek bewys gekry nie. Wat bewys? Hier is twee voorletters op. Jeepie. Niemand in hierdie kantoor nie. Miskien is dit kleins. Geef my as ek probeer. Ach nie, wat. Ek nou soveel moeilikheid veroorsaak. Ek sal het maar vir die sergeant gee. Juffrou Parker, ek het goed nagedink oor u. Goeie bedoelings, u dapperheid. En besluit om my daar die verhoging te gee waarvoor u gevra het. Dankie, meneer Rademan. Sien vir die storm. Ons sal het morgen met die boekhouwer bespreek. Vergeet nou maar alles. Moet ek nou maar die ander bewys op los? Wat een ander bewys? Een knoop. Waar het jy dit gekry? Onder die bank. Zijn aardig. Jy vergeef my die bewysstukke. Dan sal ek het vir die sesand gee en dan sal hy nie meer vir die spot nie. Doe het. My gewete sal my nooit met rus laat. Hy sê, jy is een lafaard uitpaker, en ek het besluit, ek gaan. Ek wil maar gehelp met jy vrou. Hy weet, die partykeer is hier rechte ouwe skat. Meneer Rademan, hier is die brief oor die Gerrit saam vir die advokaat. Dank jy vrou. Ja, jy maak nie vordering nie, jy vrou. Die drie spelfoute wat ek kan sien. Griet, ek sal het oortik, meneer. Toe maar, ek maak het sommer die pen recht. Daar gaan. Knock me down with a heavy canary. Nou lyk hy weer levendig as hy nogal menslik weer. Maar wacht. Lees. Man met mes en rug op myn hoop. Die nachtbreek van môre het konstabels vir u en beste die lijk van een vermoorde man op een van die suidelike mynhope gevind. Hy is bepaald met een mes in die rug gesteek. Daar is geen identiteitsdokument aan hom gevind nie en die polisie sal ondersoek. Ek gaan nou self dadelik vir die sesant bel. Dit is 11 grade. Gekke chance is boon. Hallo? Hallo, Susant. Griekie Roos hier. Die tukste van meneer Rademan. Hoe is die gezondheid? Ach, man, sy gezondheid moes om niks aan mee te doen. Sst. Ja, daar is niets. En hier is my juffrou Parker om jezelf te vertel. Wat? Waarin moet sy vlieg? Hy, het is daarom te erg. Waar het jou ma jou gekry, hè? Wie het vir jou maniere geleer? Ja, nee, dis mooi nie, so is Bruce gaan te keren, maar maak op jou twee oore. Ek het een sleutel gekry met die voorletters JP daarop, en een prachtige knoop, en daar is een lijk op hoop. Nee, twee ordentelike konstabels het omgekry. Nou wil ek weet, is daar een knoop weg van die baaikie van die lijk, en staan die voorletters JP iewers op die lijk geskrywe? Stom geslaan, hè? Ja, tu, maak gauw, hoenderkie. Nou toek voor rede, gee vrou ook, hoor. Denk jy die oupie myn hoop is diezelfde ou wat hier was? Man, ek weet nie, ek soek nog een skakel tussen die twee dinge. Ek kom so nie van die Rademan vir iemand anders aangesien dit nie. Omdat jy oorals jou ontdekking so uitgesaai van die moordenaar jou dop hou. Moet nie op straat gaan nie. Moet nie roer nie. Hy, moet laat my skrik. Mens, ja.
Goeiemiddag. Ek bring hier die lappie terug en ek weet nie of het bloedvlekke of inkolle is, iemand het geweier om het te ontleed. En hulle sê, aangezien meneer Rademan nog liewe is, dan nie meer Rademan saak nie. Nou ja, dank jou mens. Nou ja, dan is die saak afgehandel. O ja, het die sergeant is nou baie beter by vandag. Dis wat jy dink. Juffrou Anne het aan moet uitkom, omdat sy kastig nuwe leidrade gekry. Kastig? Wat se leidrade? Echte leidrade, ek is nie mal nie. Ek het 'n knoop gekry en 'n sleutel. Hoera, is my sleutel! Dankie tog, my sleutel! Jou sleutel van wat? Is die sleutel van my swaagse bromponie. Jeepie! Ongelooflik, Jan Posma! Dankie, mis. En... Wat van die knoop? Laat ek sien? Nee. Net as hy my kom vir jou skoonsister se kamerjas af. Ek nam een ding om vir die sergeant te wys. Jy moet dit nie verloor nie, juffrou Ann. En wat gaat hier aan? Konstabel, wat soek jy? Ek wag net vir sergeant Greiling, meneer. En wat maak hy hier? Ek het hom hierheen ontbied nie. Kyk, hierdie grap van my dood het nou lang genoeg aangehou. Ek waarsku julle allemaal. Juffrou Ann. Van half middel van Rennen documenten onder in die kluis. Ek, meneer Adam. Ja, jy. Jy is die enigste een wat weet waar het is. Dit is so donker dan, meneer Adam. Sê, vat my toorts. Alweer hysterisch. Wat is gebeur? As het jou aan gaan stel, ek voor dat jy by circus gaan aansluit. Die satan met my bespring. My voren toe gestamp en toe vat hy my. My knop. My knop. My knop is weg. Ek is ontier. Ach, onzin. Kan ek sê die persoon nie weer herken? Man, al wat ek onthou is een groot, sterk, warm hand. Oh, liefde om te dink om so omgestoot te word en bevoel te word met die hand. Jaloers. Sal jy die hand herken? Ach, man, die hand in die donker is die hand in die donker. Is het die gesand kom? Juffrou, wys by die bewyse. Hoe gaan dit met die griep? Bewyse leidrare onmiddellik. Hai, honder, kyk. Ek was in die kruisbeest om iets te soek. En toe ek te sien, toe gryp iemand ou meisie se torch, stamp my voor en toe verwurg my amper, en in die donker is die knoop, pssst. Watter knoop? Ek het die sleutel gekry, sien, en toe kry ek die knoop. En toe lees ek die courant. Nou? En nou, wat het nog net die courant? En die sleutel? Die sleutel behoort aan een mens se swaarste skoete. En die knoop? Die knoop is gesteel. Heineke het op so veilige plek weggeberg. Verbeel jy nou om daar een ding te steel, nie? Ja, daar word mens moet nodig, nie? Ach, lach jy self, man. Wat is die dadige story van die courant? Daar is een lijk. Een rechte lijk wat dood is op een hoop. Nou, as hy nou een dolk is, hy rigid, dan kan het moes my lijk wees nie waar nie. Ja. Ja. Juffrou Parker, hoe die knoop gelyk? Want het was tamelijk groot en nogal mooi, het was van leer en in die middel was het so gevlecht. Lijn. Het... Okay. Jy beter jou bewyse beter oppas. Hoi, ek nie gedink hulle wil my bewysstukke hê nie. En wat het jy dan gedink wil hulle hê? My onskuld. Ach, gauw, ek wil met Gous praat asseblief. Gous, Greilingie, jy het die lijk gesien wat hulle van die mynhoop ingebring het. Ja, was daar een van die knope weg? Daar was. Hoe die knope gelyk? Goed, ek hou aan. Daar blyk wat een weg. Sneek, jy moes gesê. Zwart leer, zwart. Ja, van leer, vervlaks. Bly stil, man. Op met die horrel, pijp.
Nee, excuus. Ik praat met die ou vrou wat die knoop gekry het. Ou vrou? Wie is jou ou vrou? Sy dans hier rond soos 'n springhaas. Ja, jy is reg. Sy is waarskynlik in doodsgevaar. Ja, nou wonder ek ons beter haar dop hou, anders word sy ook van die gras afgemaak. Nee, sy dans nie nou meer nie, om die waarheid te sê, sy lyk 'n bietjie groen. Ja, goed, ek sal 'n konstabel hier laat. Dankie, gousie, hoor. Juffrou Ann, ek wil verdere feite oor die JP kry, maar ek gaan langsam bel, want jou mond is te groen. Ag nee, ek wonder ek gaan nie alleen nie. En as jy weer bewyse kry, dan sluit ek die twee en ek draai die slot toe. Lyn! Waar is die lyn? Middag, juffrou Parker. Is my man besig? Nee, my vrou is uit. Wie sit so lang? Is alles nou afgehandel? Nee, is dit die einde nie? Die polisie was weer hier. Ek het niks gesê nie, hoor. Het hulle iets gekry? Nee, hulle nie. Ek? Ag, ek sê nou vir u gesê, maar ongelukkig is dit 'n geheim tussen my en die polisie. Hy vertroulik. Hulle sal niks kry nie. Maar daar is iets gekry. Twee goed. 'N sleutel en 'n knoop. Maar ek sien niks verder nie, hoor. Silence is golden. Ag, maar die sleutel behoort aan 'n konstabel mense swaar se bromfoon nie, man, en die knoop is uit my rok uit gesteel. Sy sê santie. Hoender? Hoenderkie? Meisie, soek jou. Wat het jy nou alweer verloor? Wat soek jy hier, mens? Sergeant, ek het net die lappie teruggebring wat hulle nie wou ontleed nie, sergeant. En toe gee mis en vir my die sleutel. Ek dacht eers as die bromponiese sleutel van my swaar wat ek verloor het, sergeant, maar dit pas nie. Hier op die ander kant staan, uitgeskrywe, is te vaag. P.E. Peppler. Wat sê? Je iets. Je Peppler. Wat my keer, mevrou Rademan? Ek weet nie, ek voel nare, seker iets wat ek geëet het, ek moet gaan. Net 'n oomblik, mevrou Rademan. Ek wil u net 'n paar vrae stel, asseblief. Goed, maak net gou, asseblief. Ken u 'n je Peppler? Ek weet nie, ek ontmoet baie mense. Moenie onder bekendes soek nie, mevrou, nader aan nie. Goed, ek ken nie J.P. Peppler nie. Is net so wel, arme man. Ek het so pas van hoofkantoor verneem, dat die vermoorde van die mynhoop, een Julius Peppler was. Mevrou Rademan, was Julius Peppler u vriend? Ja. Het jy hom onlangs gesien? Ja. Het jy ruzie gehad? Nee. Ek moes hom vanoggend weer sien. Ek is onskuldig. Sou u sê dat die man uit jaloesie twee daarvan uitvind? Nee. As Peppler hier vermoor is, hoe kon juffrou Parker hom dan met die man verwar het? Dis onbegryplik, hulle is so verskillend. Verskoon my, ek het hulle nie verwar nie. Ek het meneer Rademan gesien, niemand anders nie. Meneer Rademan, ken u een Julius Peppler? Nee. Jammer, het is onnodig om te ontken, u vrou het reeds met alles op die lappe gekom. Ek zweer dat ek nog nooit met Julius Peppler gepraat het, nee. Tevrede? Ja, ek is tevrede vir die oomblik. Vrouw van die Hollander. Daar word beweer dat u eergister afspraak met een Hollander gehad het, meneer Zakken. Kon dit dalk Peppler gewees het? Sekerlik nie. Hoe kan jy so seker wees?
Omdat ek hier 'n brief van Zakken het waarin hy afspraak met my gereël het. Hy wil vir my gesê het, dat my vrou se vriend is. In een vergoeding van 1000 rand natuurlijk. Hij heeft net niet opgedacht, nee. Die machine waarop hierdie brief getik is, heeft een verstelling van slag nodig. Hoeveel tikmachine het julle in die kantoor? Ek klomp maar net Griekies in werk, maar ek kan ook nie spel. Aha, een en dieselfde tikmachine. Wil u beweer dat een van my personeellede daardie afpersbrief geskryf het? Dis natuurlik moontlik, tensy u dit self getik het vir 'n alibi. Meneer Rademan, trek u baadjie uit, dat ek kan sien of daar 'n meswond in die rug is. Skoon. So daar is jou bewys. Iemand wil my in verleentheid bring. Toe stel hulle self in my skoene. Is dit nou duidelik? Ek weet. Stel. Stel. Ongeskik. Die hele saak draai om Peppler se dood. Vir die laaste keer, ek het meneer Rademan gesien, nie meneer Peppler nie. Juffrou Parker, vir die laaste keer, jy het jou vergis in die halfduister in die kantoor. Geweet dat het half duister was. Hoe het u geweet dat ek nog nie die lig aangeskakel het nie? Ek het mos my woord van eer gegee dat ek daardie man nog nooit gesien het nie. Ek bedoel, een levende lewe nie. Beteken dit, as ek hier reg verstaan, dat hy hom dood gesien het? Is dit wat het is? Hey! Gryp hom, mens! Hy is amper nie stuit
Ons moet luister, Goldie. Dalk sê hulle iets van my rademan se lijk. O nee, is mis nie meer 'n lijk. Ag ja, wat van die wereld. Hierdie voete van my is klaar. Juffrou Parker. Juffrou Parker. Juffrou Anne voel nie te lekker nie. Het enige van u geweet dat meneer Logan gister al van die Kaap teruggekom het? Moes ons geweet het? Niemand het geweet nie. Ek het geweet. En jy het my niks gesê nie? Jy het my niks gevra nie. Ek het jou gevra. Jy het my die eerste dag gevra, toe was meneer Logan beslis nog in die Kaap gister hiermee gevra nie. Hoe het jy geweet dat meneer Logan terug is? Maar hy het gebel om te sê dat hy pa daar stilletjies verlof gaan neem. O ja, hy wil weet hoe wanneer ekstra kaartjie vir die stoei is. Nee, hy is mal ons stoei. En ons dis genoeg. Ons... Het jy om enige iets vertel? Wat? Men sal weer belaglik maak. Nee, dank. Jou onnoosele papegaai. Jy moes hom alles vertel het.
Dit kon sy lewe red. Ai, vreeslik. En net toe ek my mond hou, sien jy? Ek beveel jou om te swyg as jy niks het om te sê nie. Maar ek beveel jou om te praat wanneer jy swyg as daar iets belangriks gesê word, in plaas van dinge te sê wat jy moet verswyg. En jy word verstaan wat jy gesê. Man, jy praat as jy moet swyg en jy swyg as jy moet praat. Maar jy moet vir my 'n lys opstel. Ek droom al wat ek met hierdie ondersoek kon gedoen het sonder jou. Ondank is wêreldsloon. Kyk, ek hoop dit meneer Logan Street toe wou gaan. By the way, wie toe gewen? Hou my vas of hier vind 'n moord plaas. Regimente? Goed. Nee, kyk hier. Ek het eendag 'n speurvraag gerees. En die moordenaar was niemand anders nie as die polisieman in bevel. Jy is die moordenaar. En jou motief, publisiteit. Hai, jylle, hier is dies. Additionele getuienis dat meneer Logan wel iets geweet het wat sy dood beteken het. Hy het gisteraand 'n vriend gebel, 'n advokaat, en om raad gevra. Ongelukkig het hy geen verdere besonderhede gegee nie. Behalwe dat hy 'n afspraak gehad het met 'n gevaarlike klant. Snaaks dat hy toe hierheen gekom het. En toe is hy doodgesteek in die huisbak. Ja. En toe kom sien, toe skrik so groot dat ek die pint melk laat val, en toe ek flou word, toe snij die bottelstuk in my amper byna toe. Het is jammer dat die bottelstuk nie amper byna jou tong uitgesnij het nie. Ai, wie jou mense, ek en nou Logan het so gaan jy nou stil bly, of wil jy vermoor, versmoor, gehang of verwurg word? As iemand my mooi vra om stil te bly, dan bly ek stil. Baie dankie, hoenderkie. Kom, my mevrou. Ek sien die saak so. Die skuldige, laat ons sê, X, het besef dat hy 'n mooi sommetjie geld kan maak deur meneer Rademan af te pers. Hy wil aan hom die naam van mevrou Rademan se kerel, vriend, verkoop. Arme Peppler. X, ons moordenaar, besluit om vir Peppler ook af te pers. Maar Peppler het begin lontruik. Ja, hy het agtergekom wie die moordenaar, wie die afperser was. Iemand in hierdie kantoor. Peppler besluit toe om ondersoek te kom instel, maar hy word doodgesteek. Nou is X verskrik. Wat moet ek met die lijk maak? Gelukkig is daar twee sleutels vir die klein deurtjie en X sleep die lijk in meneer Rademan se kantoor en lê hom op die bank neer, nadat hy meneer Rademan aan die slaap gemaak. Peppler se knoop en sy sleutel val agter die bank in, waar juffrou Anne dit later kry. Toe meneer Rademan bykom, vind hy die verskriklike besoeker in sy kantoor. Peppler, die vriend van sy vrou, dood op sy bank in sy kantoor. Jy het dit al gesê, hoenderkie. Wat nou? Rademan word paniekerig. Daar is net een genade. Hy moet voor juffrou Anne verby. Maar hoe? Dan onthou hy dat juffrou Anne sommer gou-gou omdop. Hy besluit om haar bang te maak. Hy steek die dok wat altyd in sy kantoor hang in die rugkant van sy hemp, strompel die kantoor binne voor juffrou Anne se oë verby. Juffrou Anne is nie mal nie, nie heeltemal nie. Sy het wel degelijk meneer Rademan gesien, maar doodgesteek. Sy het haar verstaanbaar genoeg in die halfdonker vergis. My karakter is weer skoon. Soos Rademan beplan het, word juffrou Anne flou. Hy sleep die dok, hy sleep die lijk van Peppler uit en gaan gooi dit op die mynhoop. Maar, hy het nie rekening gehou met Bubblecoast nie. Nee, sy besluit om ons om 'n vroulike Sherlock Holmes te word. Call me Trinity.
Met 'n sleutel en 'n knoop laat sy die hele saak weer op die lappe kom. Rademan word paniekerig. Hy steel die knoop van haar, maar hy laat dit uitglip dat hy Pepper dood gesien het. Dis 'n bekentenis. Hy vlug. Maar X loop nog rond. Rademan is nie die moordenaar. Hoezo? Die bewys is toch die tweede moord. X vind uit dat Logan iets weet. Hy maak met hom 'n afspraak, hy wil hom omkoop. Maar Logan wil nie byt nie. Logan besluit om met sy inligting na juffrou Ann te kom. X lê hom voor en steek hom dood. Ag, maar hy sou die mekaar met al die X. Is dit meneer X of mevrou X? X is net die denkbeeldige naam vir die moordenaar of moordenares. Meneer Rademan? Hy is natuurlik onskuldig, onnoosel. Dan kan hy vrygelaat word, dan dankie toch. Weet jy dan waar hy is, juffrou Baker? Boe julle koppe. Jan? Wiele fooi? Die wiele fooi. Koestabel gedraai jou. Watch al die mans, hè? Ek is jammer dat jy so laat skrik het, juffrou Parker. Ja, ek het wel degelijk geweet as 'n man saam. Stoute. Maar mense, ek het 'n verrassing. 'n Splinter nuwe leider. Maar voor ek 'n woord kan sê, moet ek asseblief eers my werksplek aan die kant maak. En ek het 'n hele paar uur nodig, ek moet alleen wees. Is jy nie bang nie, hè? Sien, juffrou Parker. Cheerio, good luck, hoor. Jy speel met vuur. Pa, Annikie, skree as jy my nodig het. Tot ziens, juffrou Parker. Sien jou môre. Kom, mens. Alleen jong vanavond ga jy sport. Ek verstaan nie wat aangaan. Nou kyk, die moordenaar of moordenares loop nog rond. En nou gaan hy soos 'n gebraaide haan in my skoot pap. Ek het ons gesê, ek het 'n nuwe leider. Ja, as dit iemand is van die wat hier was, sal hy, sy, my uit die pad uit wil kry. Weer sy mes wil gebruik. Nou ja, met 'n bietjie geluk sal hy binne 5 minute terug wees. En my met sy tok kom deurboor. Jy moet, Annikie, en jy sleep. Net so. Maar Annikie, sê maar iets. Kom jy nou op met hierdie Annikie van jou. Moest nou moord op hande, hoenderkie? Daar hier aan die trikkels, kyk. Ja. Da-da-da, da-da-da, da-da-da.
gaan weg. Nee, nooit. Die moordenaar sal my seker maak alleen is voor hy my doodmaak. Nee, jy gaan in my spensie weg. Man. Hier is een baie beter plek, man. Hier is een venster en ek sal versmoor. Ach, moet nie lawees nie. Kom maar. Hoor jy so, sê maar die gas cilinder ontplof. Ach, ja, kijk. Ach, moet nie. En moet die... Papagaai, gaan my dood byt. Nou byt om terug, kom nou. En luister, sit af die lucht. En jy moet nie slaap raak nie, hoor. Net nou kry my hier om te dolk in die raak. Rademans kantoor? Hallo? Kan ek met meneer Rademan praat? Is jy alleen? Hallo? Dit is. Ja! Sê jylle story en ek kry hom toe jammer. Wat sê jy gedoen? Hè? Kortie? Kortie? Body for big. Hoene! Hy is nie hier. Jy sien, my lieve Annikie. Die ding het begin toe Pepler my gevra het vir die onderhoud met mevrou Rademan. Ek het toe my woonstel aan hulle geleen, teen een klein vergoedingkie.
De versteekte band. Ek het hom begin afpers. Toe hy verlede week nie wou opdok nie. Het hy my met die polisie gedreig. Idioot. Ek het besluit om sy naam aan Rademan te verstrek. Teen een klein vergoedingkie. Rademan het geval voor mijn Hollandse accent. Zakken? Jij? Echt waar. Zijn jeetje jou ouwe. Rademan was bereid om te betalen. Maar ongelukkig het Peppler om diezelfde middag gaan zien. Hij heeft intussen uitgevonden dat ik van die geld verduister het. Toen ik voor Peppler in die gang ontmoet, moest ik vinnig gespeeld. Het bleek toe dat Logan mij weggegeven, die vark. Geldverduistering is een ernstige zaak, mijn lieve Annie. En nog boonop afpersen. Ik heb klaar gespeeld met Peppler. En die baas oor rondom met een beetje eten. Logan, wat voor Peppler geken het, het begin lontruik. Hij het eerst voorgegeven om saam te spelen. Maar jou toch probeer waarske. Ek het hom achtervolg en in die huisbak stilgemaak. Wanneer ga jy nou op om die gestilmaker? Is er niet? Zodra jy ook stil is, my lieve Annieke. Help! Help! Help my! Help! Ek is slecht benies vir jou. Susanne Greiling het elke woord gehoor wie jy gesê. Ek kan my kom, Hoener! Hoener! Help my! Maak oop die deur in die naam van die gereg! Maak oop die deur! Ek kan nie, is te sterk! Ou story! Staan stil op ek skiet! Doe het vir my gesê, jy alleen as jy bo. Toe sluip ek siekies by die brandtrap op, as sit die ander kant sy uil op een kluit en wacht. Wie is Doep? Doep, jy kan maar aankom, jy mens is behoorlik. Dis nou Doep en dis Miss M. Dis die privaatspeler wat in die Rademan aangestel het om sy vrou te achtervolg. Ons speel altijd saam pinball. Aangenaam? Hy, maar jy lyk nie so kerel wat ek gehad het. Hy was waterfiskaal op van wijk gesluit. Appa, blaas ek jou nou. Kijk jou, mors jy ons allemaal sy tyd vir jykie. Vermaak! Ek hoop hulle sit jou foto in die korante mis uit. Ja, dat jy met een plat poot sal trou. Mannetjie, die ou wat is strop om my nek, as ek nog geboor op. Vermaak! Wat is die papel? Vermaak! My hoenerkie. Jy is een beetje trots op my. Joeg, jy was dapper geweest, Annetjie. Sal jy nou ophou om skaam te wees om te erken dat ons vrienden van ons jeugdheid af is? Van ons kleintijd, hè? Ja. Ja, joh. Vrou en jou kinders, as ek jou baie trots wees op jou. Annetjie, ek het vir jou gejok. Ek het nie een vrou nie. Kinders, hoe kom jy dit nou gesê? Ach, man, ek het gedink, ek is maar een nat hoener. Wie wil met die plat poot trou? Dit verander was alles. Jy het met die suimste paar plat poot en my witse tankies by die matriek afskeid vijfers getrap. Dankie, man. Jy het behoorlik gepropos. Nee. Ja. Jy het my al hierdie jare op die rak laat sit. En jy skuld my nog gelaas te was. Sal jy my vergewe? Een voorwaarde. Het is vir jou skrikkeljaar en ek vraag jou om my te trou dag en dag. Jy dreig alweer. Die
beter een extra drink. Drink twee. En ik wil duisende wit limoenbloesel sê. Anna, Johanna, Susanna, Parker. Neem jy hierdie man as jou wettige eggenoot? Ja. En Hendrik, Goliath, Georgeiling, neem jy hierdie vrou? Ja. Tiri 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 ti